Vriende, hartlik goeiemôre en baie welkom by ons Paasfees oordenkingsreeks van Uit die Woord Digitaal. Ons gaan die volgende 7 dae gaan ons stil staan by die kruiswoorde van ons Here Jesus Christus en al die gebeure daar by die kruis. En dit ter voorbereiding om Goeie Vrydag te vier. Mag hierdie Paasfees reeks ook vir jou tot baie groot seën wees en baie dankie dat jy vanmôre by ons inskakel. Soos reeds genoem gaan ons die 7 kruiswoorde wat Jesus aan die kruis uitgespreek het in die volgende 7 dae behandel en mag hierdie boodskappe werklik vir jou tot opbou in die geloof wees. Vanmôre gaan ons die heel eerste kruiswoord gaan ons behandel en as ons oor kruiswoorde praat, is dit nie noodwendig net een woord wat Jesus uitgespreek het nie, maar hy het ook sinne uitgespreek. Ons noem dit kruiswoorde. Nou vanmôre gaan ons na die eerste een kyk in hierdie reeks en ons gaan saam lees uit die woord van die Here, Lukas hoofstuk 23 vers 33 en 34. Toe hulle by die plek kom wat Kopbeenplek genoem word, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig, die een aan sy regter en die ander een aan sy linkerkant. Toe sê Jesus, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Liewe vriende, hierdie hartseer gebeure waarvan ons vanmôre saam gelees het in die woord van die Here, het plaasgevind net buitekant Jerusalem, op die Kopbeenplek wat genoem was Golgotha. Daar is Jesus gekruisig saam met 2 misdadigers, een aan sy linkerhand en een aan sy regterhand. Om gekruisig te wees was die swaarste straf wat enige persoon kon verduur in die Bybelse of antieke tyd. Die persoon is gewoonlik eers swaar gegesel, met ander woorde met swepe geslaan. Daarna moes hy sy kruis dra na die plek waar hy gekruisig sou word. En ons sien dan ook dat Jesus op hierdie Goeie Vrydag saam met 2 misdadigers gekruisig is, een aan sy linkerhand en een aan sy regterhand. Nou liewe vriende, die skares mense het uit Jerusalem saamgestroom om te kom kyk na dit wat gebeur hier op Golgotha. En hulle was juis die mense wat net 'n paar dae van tevore, toe Jesus in Jerusalem op die rug van 'n donkie ingery het, met palmtakke hom tegemoet gegaan het en hulle klere voor hom uitgegooi het om hom te verwelkom en uitgeroep het, Hosanna vir die seun van Dawid. En toe Pilatus vir hierdie selfde skare mense 'n paar dae later gevra het, nadat Jesus gevange geneem was, wat wil julle hê moet ek doen met Jesus? Het hulle uitgeroep, kruisig hom, kruisig hom. En nou is Jesus gekruisig. En hierdie skares mense staan daar en aanskou dit alles. En hulle het goedkeuring daarin gegee. Wat doen Jesus? Hy veroordeel hulle nie. Hy bid tot sy Vader, hier in ons teks van vanmôre en sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus het juis aarde toe gekom vir sondaar mense, vir hierdie mense wat hom juis nou kruisig. Hy het die wêreld se sonde op hom kom dra. En hy bid tot sy Vader, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is die eerste kruiswoord van Jesus aan die kruis. Nou ons weet dat ons sonde ook deur Jesus gedra is daar aan die kruis. En dat elkeen wat in hom glo en hulle sonde skuld voor hom bely, se sonde vergewe word. Ek en jy wat Christene is, en wat kinders van die lewende God is, word skoon gewas deur die bloed van Jesus. Hy het in ons plek die straf op die sonde gedra, sodat ek en jy vrygespreek kan word. En daarom moet ek en jy vanmôre hom loof en prys vir hierdie wonderlike daad wat hy aan die kruis vir ons gedoen het. Môreoggend, liewe vriende, gaan ons verder met die tweede kruiswoord, maar kom ons bid eers saam dan vanmôre.
Vader, baie dankie dat ons hierdie mooi dag in U naam kan begin. Ons eer U as ons koning en Here en verlosser. En dankie dat U Jesus na die wêreld toe gestuur het om ons sonde te dra en om ons te kom vryspreek en te kom skoon was deur sy bloed. Here, baie dankie dat ons in hierdie Paasfeestyd die Paasfees gebeure kan herdenk en ons harte loop oor van dankbaarheid vir U liefde wat U aan ons kom bewys het. Seën ook vir ons hierdie mooi dag, seën vir ons in hierdie Paasfeestyd en vul ons harte met U vrede. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie, tot môreoggend.